Pinkstersondag, die uitstorting van die Heilige Gees. En die ander gedeelte is 'n gedeelte wat ons so goed ken uit Genesis 11, 'n baie bekende gedeelte uit Genesis 11. Ongelukkig baie keer vat mense hierdie gedeelte uit Genesis 11 en maak daarvan 'n kinderbybel storie. Dis allermins. Dit is iets wat nogal 'n beeld by 'n mens bring, vandat 'n mens baie klein is, en hopelik, as daar vandag van ons kinders is wat nog nie hierdie beeld in hulle kop het nie, het gaan ons die voorreg hê om vanmôre dit aan hulle te deel en agterna met hulle vas te maak, die toring van Babel. Maar daar is eintlik so groot gebeurtenis, wat homself sou herhaal, 'n paar eeue later. Ons lees eers uit Genesis 11, en ons gaan lees vanaf vers 1, Genesis 11, in my Bybel in die Ou Testament op bladsy 20, hoe ver in die begin. Die hele wêreld het net een taal gepraat, so begin die hoofstuk. En toe die mense ooswaarts getrek het, het hulle uitgekom by 'n vlakte in Sinar, en daar gaan woon. Hulle het op 'n keer vir mekaar gesê, kom ons maak stene en ons brand hulle hard. Hulle het die stene in plaas van klip gebruik, en asfalt in plaas van klei. Toe sê hulle, kom ons bou vir ons 'n stad met 'n toring waarvan die punt tot in die hemel reik, en ons maak so vir ons 'n naam. Dan sal ons nie oor die hele aarde versprei nie. Die Here het afgekom om te kyk na die stad en die toring wat die mense vir hulle gebou het, en toe sê hy, hier is hulle, een volk en almal het een taal. Hulle het nog maar net begin om iets te doen. Hierna sal niks wat hulle beplan vir hulle onmoontlik wees. Kom, laat ons afgaan en verwarring bring in hulle taal, sodat die een nie die ander verstaan nie. Die Here het hulle toe van daar af verstrooi oor die hele aarde, en hulle het opgehou met die bou van die stad. En daarom het hulle die stad Babel genoem, want daar het die Here in die taal van die aarde verwarring gebring, en van daar af het hy mense oor die hele aarde verstrooi. En dan daarmee saam dieselfde gedeelte. Ons het verlede week 'n paar verse uit Handelinge 2 gelees. Ons lees vanmôre Handelinge 2 tot en met vers 13. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek bymekaar. En skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos van 'n geweldige stormwind. En dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel, en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul, en hulle het in ander tale begin praat, soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het, om onder sy leiding te doen. En daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon, en toe die mense die geluid hoor, het 'n groot skare saamgedrom. En omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Verras en verbaas, sê hulle toe, die mense wat daar praat is tog almal Galileërs. Hoe hoor elkeen van ons dan sy eie moedertaal? Perse, Mediërs, Elamiete, sowel as die inwoners van die Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en die provinsie Asië, Frigië en Pamfilië, Egipte en die dele van Libië om Sirene. Mense uit Rome, Jode sowel as heidene, wat die Joodse geloof aangeneem het. Kretensers en Arabiere, ons hoor hulle in ons eie tale praat oor die groot dinge wat God gedoen het. Hulle was almal verbaas en het die veld geslaan. Party het mekaar gevra, wat kan dit tog beteken? En party het gespot en gesê, hulle is dronk. Ons lees vanoggend net tot hier. Hier op hierdie oomblik maak ek my oë toe. Ek slaan my hande saam en ek praat met U. Hierdie oomblik is ons 'n groepie mense, Here, wat saam bid.
Miskien bid ons met die stem wat ons lei, miskien is ek self besig met 'n eie gebed in my hart. Maar op hierdie oomblik, Here, praat ons nie. Baie keer is ons geneig om te dink, Here, dat ons die praatwerk doen. Baie keer is ons geneig om te dink, as ek nie in 'n gebed tot U reik nie, dan word daar nie gepraat nie. Maar U is gedurig besig met ons. Dis U Heilige Gees, Here, wat in ons praat. Dis U stemmetjie, wat waarsku, wat rig, wat lei, wat soms vermaan en baie keer troos. Dis daai stemmetjie in my binneste, Here, wat 'n outeer het. Dis die gedagte wat U in my kop blaas, Here. Dis soms die gevoel van dankbaarheid wat in my hart uitkom, want U is daar. Partykeer praat die wêreld ook hard, Here. Partykeer is ons bekommerd oor dinge wat gebeur of oor die toekoms wat voorlê. Partykeer is ons bekommerd oor sekere verhoudings wat ons het, Here. Partykeer is ons bekommerd oor onsself. Sê ons soms, ek voel ek is verder van U af, ek wil nader beweeg, ek wil teer aan U leef. Waar kom daai gedagtes vandaan? Dis U wat met ons praat. En daarom, Here, is vanmôre net 'n poging om te antwoord. Om te sê, ons glo dat U alles gemaak het en dat U alles onderhou. Ons glo, Here, dat U vir my gesterf het en my sondes afgewas het. Ons glo dat U deur die Heilige Gees in my woon en met my werk. Ons bid vanmôre ook vir mekaar. Ons besef dit nie altyd, Here, maar om van vooraf nie te begin in 'n nuwe land. Hier is soveel van ons wat op hierdie oomblik deur daai proses gaan. En ons bid vir hulle, Here. Straal aan U op. Ons bid, Here, ook vir ons land hier. Ons bid vir mense wat dink hulle kan sonder U leef. Ons bid vir mense, Here, wat ook aanbiddend was in Suid-Afrika en hier anders geword het. Leef asof U nie bestaan nie. Ons bid vir mense, Here, wat hoor dat U uitnooi en nie kom nie. Ons bid vir mense, Here, wat siek is en nie gesond nie. Ons bid vir mense, Here, wat vasgevang is in bekommernis sonder U. Here, voorsien soos wat net U kan. Dankie dat ons in U seën leef. Dankie vir 'n week wat verby is waar ek weer kon sien waartoe U in staat is en wat U kan doen. My lewe is tyd in U hand. Gebruik dit tot U eer. Amen. Dit was 'n nuwe begin tussen God en sy mens. 'n oorbegin. Na die groot vloed, nadat alles in die destydse wêreld van daai tyd, die wêreld wat die mense geken het, verdrink het, het die ark op 'n stadium op 'n dag droë grond getref en na rukkie kon Noag die deur oopmaak. En toe hierdie man sy eerste tree gee uit die ark uit op 'n modderige stuk wêreld, was dit 'n nuwe begin. 'n oorbegin tussen God en sy mense. Vanaf af sou dit anders wees. Want al die smet en die gemors en die verderf en die skuld en die sonde het saam met al die ander goed verdrink. Dit sal anders wees, het God eintlik vir Noag gesê. En dan, Noag geskaars uit die ark uit, en die mens lees daarvan in Genesis 9, gee God vir hom 'n opdrag wat eintlik 2 opdragte is. Noag sê vir hom, gaan en laat jou nageslag vrugbaar wees, en gaan bewoon die aarde tot in sy uiteindes. Dit was God se opdrag aan Noag. Gaan en vermeerder en vul die aarde.
eintlik baie eenvoudig gestel. Word baie en vat die pad. Word so baie, dat julle tot die uiteindes van die aarde gaan woon. Dis wat God wou hê, dis wat hy gesoek het, dit was die opdrag wat Noag gekry het. En 'n mens besef dit nie altyd nie, Noag het nog 350 jaar geleef, nadat hy die ark uitgekom het. En in daardie tyd, het die mense toe weer begin meer word. Ons kry te doen, 'n rukkie later met die 4de geslag van Noag, toe die mense al baie was. Sy naam was Nimrod, die agterkleinseun van Noag, van Gam se mense, vervloekte Gam. Nimrod is sy naam. En ons lees vir die eerste keer van Nimrod in Genesis 10. Hoekom was Nimrod belangrik? Genesis 10 vers 8. Nimrod was die eerste maghebber van die wêreld. Noag klim uit die ark uit. God sê vir hom, sê vir jou nageslag, hulle moet baie word, en gaan woon tot die uiteindes van die aarde. 4 geslagte later, agterkleinseun Nimrod sê, ek is magtig. En dadelik as 'n mens die naam Nimrod hoor, dan kan 'n mens eintlik frons, want die man se naam het beteken rebel, moeilikheidmaker, wettelose. Ek wonder wat 'n ouer gaan sy kind Nimrod noem. Rebel. En daar kom mense agter, hier gaan moeilikheid kom. Want sê die twee woorde by mekaar, mens en mag, en jy het altyd met 'n gemors te maak, jy het mens nie. Want die mens weet nie hoe om mag te hanteer nie. Vandag nog is die wêreld vol mense wat mag misbruik. Wat so in hulle mag leef, dat hulle self God geword het, is dit nie. Genesis 10 vers 8. Nimrod was die eerste maghebber in die wêreld. Maghebber wat gesê het, ek loop voor, julle loop agter my aan. Ek praat, julle luister. Ek doen, julle doen vir my en voor my. En dan lees 'n mens ook in Genesis 10, hy was 'n jagter. En as 'n mens in Genesis 10 lees, dan kom dit agter, maar nie net 'n jagter van diere nie, maar hierdie man was eintlik 'n jagter van mense. En die manier waarop dit geskryf staan in die Bybel, sê baie. Maar daar staan, hy was 'n jagter voor God. Dit is 'n wonderlike manier waarop Hebreëus werk. Dit beteken nie net hierdie ou het gejag voor God nie. Wanneer iemand iets gedoen het voor God, was dit eintlik 'n uitdaging. Daarom lees 'n mens in Genesis 6 vers 11, voor die sondevloed, dat die hele aarde korrup was voor die aangesig van God. So as 'n mens lees, Nimrod was 'n jagter voor God, beteken dit, terwyl hy ook 'n jagter was, het hy God uitgedaag. En dis wat gebeur met ouens wat magtig word. Ek daag God uit. Ek word groot in my eie mag. Ek kom staan voor die Here en ek sê, ek het U nie eintlik nodig nie. Dis wat gebeur as jy opgaan in jou eie mag. En is eintlik die oorsondes van al die sondes, is dit nie? Ek besluit. Ek kies. Ek doen. Kyk vandag na die wêreld waar mense met mag regeer. En kyk hoe groot gemors is dit. Lees jy Genesis 10 verder, kom jy agter, hierdie Nimrod man is toe baie magtig en hy bou oralste waar hy gaan stede. Maar hy bou nie ver nie, hy bou nie wyd nie. Want dis nou een ding. Die mense het vinnig vermeerder. Maar hulle het besluit, hulle gaan nie die aarde vul nie. Die mense het vinnig meer geword, maar hulle het besluit, ons gaan nie versprei word nie. En Nimrod
sê, so sal dit wees. As jy Genesis 10 lees, kom jy agter al die stede wat hy bou, nie een van hierdie stede wat hy bou, 'n goeie netjiese plek nie, almal van hulle boos, maar dan kom daar 'n spesiale plek. En as Nimrod en sy manne aan die stad begin bou, is hulle verskriklik opgewonde. Want hulle gaan nie net 'n paar huisies hier opsit en 'n winkeltjie of twee. Hierdie stad gaan nie plat wees nie. Hy gaan opgaan. Hy gaan boontoe gaan. Hierdie nuwe stad gaan in die vorm van 'n massiewe toring wees, want die mense besluit, ons wil uitkom daar by God. Luister mooi wat hulle sê. Kom ons bou 'n stad met 'n toring waarvan die punt tot in die hemel reik. En ons maak vir onsself so 'n naam. Dan sal ons nie oor die hele aarde versprei nie. Dis wat hierdie ouens sê. Kom ons bou 'n nuwe stad in 'n nuwe vorm. Die vorm van 'n toring wat tot in die hemel reik. Want dan gaan God van ons weet. God gaan moet weet met wie hy hier te doen het. God gaan moet weet wie ons is. God gaan moet weet dat ons hom in sy woonplek kon besoek. God gaan moet weet, hy het met ons te doen. Ons maak vir ons 'n naam. En daarna gaan ons nie hoef te doen wat hy gesê het nie. Ons gaan nie oor die hele aarde hoef te versprei nie. Wie gaan oor die aarde wil versprei as jy in die hemel kan leef? En dan doen hulle dit. Nou is dit baie interessant as jy Genesis 11 lees. Hulle begin nie net 'n nuwe toring bou nie, hulle begin nie net 'n stad op 'n ander manier bou wat nog nooit gebou is nie. Hulle vorder tegnologies verskriklik. Hulle bou hierdie toring nie soos wat hulle al die ander goed gebou het met klip wat met klei vasgehou word. In die Sinaar-vlakte waar hulle bly, vat hulle 'n spul klei en hulle bak dit. Hulle bou stene. Nimrod ontwerp die baksteen. Verder besluit Nimrod, ek gaan nie gewone klei gebruik om hierdie bakstene aan mekaar vas te hou nie. Ek gaan asfalt gebruik. En as jy asfalt gaan opkyk en jy sien, asfalt is soos teer. En ons wil konstateer baie dit. Nimrod besluit, ons bakstene, ons gebruik hierdie asfalt soos bitumen, ons sit hierdie goed aan mekaar, en ons kyk hoe hoog ons kan gaan. Nou kom ek vir jou sê, as hulle daai tyd hierdie toring moes gebou het, soos wat hulle al die goed gebou het met gewone klip en klei, sou hulle waarskynlik 2 verdiepings gevorder het. Maar nie Nimrod. Nimrod is 'n slim man nie. Nimrod se mag strek hoog. En dan begin hulle bou. En hulle is besig met die hoogste gebou ooit. En hulle is besig met hierdie stad van hulle wat tot by God gaan. En hulle is besig met 'n stad waarby God nie verby kan kyk nie. Hy sal presies weet wie ons is. Kom ons maak vir ons 'n naam. Kom ons laat weet vir God, dis wie ons is. Wat gaan jy aan doen? En dan die mooi gedeelte. Hulle is besig met hierdie ding. En dit gaan goed. Nimrod glimlag van oor tot oor, want sy mag word groter en sterker met hierdie massiewe toring. Almal gaan weet, dis Nimrod se. Ek het vir my 'n naam gebou. En dan kom God kyk. Dis wat God van die begin af doen. Hy het al gedoen met die eerste 2 mense in die paradys. Hy het kom kyk waar hulle is, waarmee hulle besig is, wat hulle doen. En dan kom God kyk. En as jy mooi lees, is daar 'n verskriklike stuk fyn spot. Lees 'n bietjie weer. Om te kom kyk, moet God afkom. Hierdie ouens sê, ons toring gaan tot in die hemel ingaan. Ons toring gaan God se woonplek bereik. Om te kom kyk, wat moet God doen? Hy moet afkom.
Hy moet neerdal, staan daar geskryf. En dan kom mense agter, hierdie toring was toe nou nie so hoog nie. As God moet afkom om te kom kyk, beteken dit, hulle was nie tot daar nie. Hierdie toring het nie die hemel bereik nie. Hierdie toring het waarskynlik nie oor hierdie wolke gegaan nie. Want om te kan kom kyk, moet God steeds afkom. En dan sê ons, waarmee ons vandag nog besig is, speel God. Bou torings en sê, ek maak 'n naam, ek het nie nodig nie, ek kan op my eie staan, ek het net my verstand nodig, my vaardigheid, my kundigheid, dis my eie naam wat tel, nie die naam nie. En as God kom kyk, is hy nie gelukkig nie. En dan gebeur daar iets, in 'n wêreld waar daar op hierdie stadium net een taal gepraat was, want almal was one big happy family, almal het mekaar verstaan, en soms misverstaan. Op daardie oomblik skep my verwarring. Een taal word skielik baie. Hierdie ouens is nog besig om een oomblik met mekaar te praat. Die een ou is nog besig om te sê, gaan ons hierdie klei gebruik. Die een ou dra nog stene aan. Die ander een vra vir koffie. En die volgende oomblik verstaan niemand mekaar nie. Dan kom ek sê vir jou, ken ek ons mense? Gaan dit vir jouself om jouself, om jou eie eer, om jou stem wat jy wil hê gehoor moet word, en niemand verstaan jou nie? Gaan dit lei tot massiewe frustrasie, is dit nie? Want ek sê so, en as niemand om te luister, niemand weet wat ek sê nie, niemand gee om nie, almal praat oor my, dit gaan nie werk nie. Wat gebeur? Die bouwerk kom tot 'n einde. Die toring stop. En almal van die pad, want almal is so gefrustreerd met niemand anders wat hulle kan verstaan nie. Uiteindelik gaan woon hulle tog in die uithoeke van die wêreld soos wat God dit wou hê. Baie snaaks, Genesis 11. Nimrod word uiteindelik die mens wat God uitdaag. Die mens wat arrogant is, selfgesentreerd, opstandig teen die Here. En nou die vreemde. Eeue later gebeur dieselfde ding toe. Op daai oomblik, eeue later, ook 'n groepie mense wat by mekaar is, ook 'n groepie mense wat op daardie oomblik een taal praat, Galileërs, in een vertrekkie, en ewe skielik word daai een taal onder hulle weggeruk en word dit vervang met klomp ander tale. In Genesis sou hulle uiteindelik die stad Babel noem. Babel wat beteken verwarring. Want 'n man wat homself God noem, wie se naam eintlik beteken rebels en wetteloos, het gedink hy die mag. Eeue later gebeur dieselfde ding, een taal word honderde tale. Is dit die geskiedenis wat homself herhaal? Was Jerusalem die nuwe Babel? En dan die goeie nuus. Allermins. Daardie dag in Jerusalem, soos wat ons verlede week gesê het, was dit oesfees. Daar was klomp Jode uit alle wêreldstreke uitgewees bymekaar om oesfees te vier. Pinkster was oesfees. Dis daai fees in die jaar wat jy vir jou eerste oesgoed voor God se voete kom neersit. Jou eerste deel van die oes vir hom kom bring en sê, hier is dit. En nie alle Jode het in daardie tyd meer dieselfde taal gepraat.
Die Jode wat in Persië gebly het Persies gepraat. Die Jode wat in Elam gebly het, Elamities. Die Jode wat in Rome gebly het, waarskynlik Latyn. Almal van hulle oor die hele aarde verstrooi. Maar op daardie oomblik is daar 120 mense bymekaar in 'n vertrek wat almal Galileërs is. En dan kom God weer af. Ja, jy kan dit. Is dit nie wonderlik nie? Dan kom God weer af. In die vorm van sy Heilige Gees. Ewe skielik die geluid soos 'n stormwind, ewe skielik iets soos vlamme bo hierdie ouens se koppe en dan daai een taal wat skielik 'n magdomtale word. Dis die ooreenkoms. Soos in Babel kom God af. Soos in Babel word een taal honderde tale. Soos in Babel gebeur dit eensklaps. Soos in Babel skep dit verskriklike verwarring. Maar dan die verskil. As die ouens in hulle tale begin praat, en die ouens buite hoor dit, en hulle hoor die verwarring, spat hulle nie uiteen nie, want dis wat in Babel gebeur het. Die mense het in tale begin praat, daar was verwarring, en hulle het frustrasie uit mekaar uiteengespat, want hulle sal mekaar doodmaak, want jy verstaan nie wat ek sê nie. Hierdie keer trek die verwarring ander mense nader. En voordat jy kan sien, is daar 'n skare rondom hierdie vertrekkie waar hierdie ding gebeur het. Dadelik is die mense veroordelend. Wat gaan daar binne aan? Dis 9:00 die oggend. Hulle is seker gesuip, hulle is dronk. Maar dan staan hulle vir 'n rukkie laan. En dan ewe skielik hoor hulle, maar in hierdie hele gedruis hoor ek my eie taal. Ek hoor mense boor mekaar praat, maar daar's my taal ook. Wat sê hierdie mense? En dis waar Handelinge 2 so mooi is. Hierdie mense is tog almal Galileërs. Hoe hoor ek dan nou in my eie taal dat God groot is? Ewe skielik kom jy agter. Daai dag in Jerusalem was presies dieselfde as Babel. En tog heeltemal anders. Want waar die verwarring in Babel 'n vloek was, waar dit mense uitmekaar gejaag het, waar dit mense frustreer het, waar mense die pad gevat het, kom daar dieselfde verwarring en trek mense nader, sodat hulle verwonderd staan en sê, maar ek hoor my eie taal. Ek is van Persië, ek is van Medië, ek is van Egipte, ek is van Arabië. Die lysname staan daarin, in Handelinge 2. Ek is van al hierdie plekke af, en almal van ons hoor ons eie taal, en ons hoor dinge oor God. En dan kom jy agter, hierdie oomblik was nodig. Want het in Jerusalem gebeur, was Babel omgekeerd. Ewe skielik kom 'n mens agter, die mens is nie hier in beheer nie. Ewe skielik kom 'n mens agter, dit gaan nie oor die torings wat ons bou nie. Ewe skielik kom 'n mens agter, dit gaan nie oor die goed wat ek maak nie. Ewe skielik kom 'n mens agter, dit gaan nie oor my naam nie. Dit gaan oor sy naam. Sy naam alleen. Weet jy wat is my so mooi? En ek wil hê jy met die beeld in jou kop kry. Die van ons wat in die Kango-grotte was, weet van stalagmiete en stalaktiete. Stalagmiete, die torings, wat van onder af kom. En dan die dryfsteen van bo af. Dis wat die mense asem altyd weggeslaan het. Daai omgekeerde torings van bo af. Wat gebou word met die water wat van bo af. Nie van onder af nie. In Jerusalem
gaan dit toe oor 'n omgekeerde toring. God kom af. En hy bou onder ons in. En daardie Heilige Gees gee die mense krag. En daardie Heilige Gees verander mense wat 'n rukkie terug nog weggehardloop het toe hulle Here gekruisig is, ewe skielik in getuies wat nie kan stil bly oor hom nie. Want God het gekom. In Jerusalem was dit net soos Babel. En tog heeltemal anders. Wat my vanmôre laat dink, waarmee is ek besig? Ek is besig in die naam van die Here. Maar waarmee is ek regtig besig? Waar begin die toring waarmee ek besig is? Begin dit bo of begin dit onder? Is ek nog besig om te bou in God se naam, om eintlik vir myself 'n naam te maak? Gaan dit eintlik oor my eer? Of gaan dit oor syne? En dis die wonder van Pinkster. Daardie dag het almal weer verskillende tale gepraat en uiteindelik het hulle mekaar verstaan. Anders as Babel. En uiteindelik sou daardie tale lei tot een nuwe taal, God se liefdestaal. Galasiërs vertel vir ons hoe klink hierdie nuwe taal. Wil jy weet hoe? Liefde, vrede, vreugde, vriendelikheid, geduld, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid. Dis hoe God se taal klink. En dis die taal waarmee ek en jy moet besig wees. Nou wil ek eintlik vanoggend vir jou vra, en dieselfde vraag vra ek vir myself. Die taal wat ek en jy praat, bring dit verwarring? Of lei dit mense na God? Is dit 'n taal van liefde, vrede, vreugde? 'n taal van getrouheid, geduld, goedhartigheid, nederigheid? Verwarm my taal mense? Of lei dit mense na God toe? Ons het vanmôre gehoor van twee gebeurtenisse, eeue uit mekaar uit. Die een aan die begin van die Ou Testament, die een aan die begin van die Nuwe Testament. Maar eintlik een. Meet jouself aan die twee gebeurtenisse. En kyk 'n bietjie waar staan jy. Amen. Ons bely ons geloof in U. Ons glo in U, God die Vader, almagtige skepper van die hemel en aarde. Een wat alles in sy hand hou vas en alles laat gebeur volgens sy wil. Ons glo in U, Jesus Christus, gebore uit die maagd Maria, gestuur deur die Heilige Gees. U wat gelei het, U wat gegeesel is, seer gekry het, aan 'n kruis gesterf het, in 'n graf begrawe is, opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God. Ons weet, U kom ook weer terug en ons glo daarin. Ons glo in U, o Heilige Gees, wat uitgestort is, afgekom het, nie net tussen ons kom woon het nie, maar in ons kom bly het. Ons glo dat U ons lei, dat U ons rig, dat U ons leer, dat U ons troos. Ons glo ons is deel van 'n algemene Christelike kerk, versprei tot die uithoeke van die wêreld.
Ons glo, Here, aan die vergifnis van sondes, die opstanding uit die dood, en ons glo in die ewige lewe. Amen. Ons is op pad in die wêreld en daar waar ons moet wees en daar waar ons moet gaan leef en moet gaan doen. Mag die krag van die Here, die genade van ons God, en die nabywees van die Heilige Gees, u rig en u lei. Amen.